Ons gaan vanmorgen aan en ek gaan iets met jou praat vanmorgen wat jy nie baie hoor in die kerkie. Maar as jy mooi gaan luister en gaan dit, ek wil amper sê snap vanmorgen, gaan iets vir jou oopgemaak. En ek het laatst week een inleiding op hierdie ding gegee, en ek het laatst week vir jou gevra, wie vast op vakantie, en kan jy onthou ons het gepraat oor die rus van God, en wat ons gesê het, dat jy in Jesus moet rus, nee, dat Jesus jou rus moet wees, want hy het gesê in Matteus, allemaal wat vermoeid en belas is, en kom na my toe, en ek sal vir jou rus gee, kan jy onthou ek het dit gepraat. Nou vanmorgen wil ek sommer heel so begin om vir jou te sê, dat daar een sielkundige was, hy het navorsing gedoen, en gesê, daar is 5 maniere, waarop die meeste mense op vakantie gaan. Nou, doen jy so een toetsie by jouself, en dan kyk jy by jou, wie van jou, waar pas jy by die vakantieganger in, ok? Nou, hy sê, die eerste groep, nou dit is hoe hy dit nou in termen geplaas het, so ek lees nou nie hoe hy dit in termen geplaas het, is die power players. Nou, dit is die ouwens, wat hulle kantoor skuif na die strand toe, of na die berge toe. So dit is die ou wat op vakantie gaan, see toe, en sy bloed toe in sy oor sit, en terwyl hy volleybal op die strand speel, met die mense praat. Ok, is dit ook jy? Ek weet nie, jy moet maar kyk. En dan kan jy nou die ouwens, die tweede groep, is die stress fighters, soos wat die sielkundige het gesê het. Nou, dis die oukie, of die mense, en kyk of het ook jy is, wat op voeltjies saad en wortelsap, hoor nou, in die dag op lewe op vakantie, en dan wanneer dit aand is, dan haal jy alles uit. Ok, dan doen jy nou, eet jy en nou dis vir die ou wat, dis die ou ook wat gewoonlik gaan en dan lang en te gaan stap en dinge doen wat normaalweg jy nie doen wanneer jy nie op vakantie is nie. Dis nou daar die tweede groep. En dan in die derde groep kry jy die ouwens wat alles skeduleer, alles in plek sit. Dis die ouwens wat elke liewe vakantie beplan. Nou, ek is nogals een van die ouwens. Jy wil soveel as moontlik in die vakantie doen. Jy weet, jy wil die plek gaan sien, so jy beplan om, ons gaan 10 uur see toe, en ons bly tot 12 uur daar so, en van 3 uur af is ons in die aquarium, en dan 6 uur, daar kom oom of wie ook al by ons braai, en dan gaan ons saam met hulle braai. Ok. En dan in die vierde plek, soos hy dit nou noem, is die fun worshippers. Nou, dis die ouwens wat net niks doen nie. Hulle wil net layback. Jy weet, net alles geniet soos wat het kom. Kom maar nou, jy weet, soos wat het nou maar wil. Ons sal het handle soos wat het gebeur. Ok. En dan kan jy nou die vijfde groep. Nou, dis die figuratives. Dis nou die ouwens wat sukkel om vakantie te hou. Wie van julle is dit? Dis gewoonlik die ou wat op die derde dag siek raak. En dan wil, en of somme net, jy weet, wanneer die gesin op vakantie is en die vijfde dag kom, dat is hulle al goed mekaar opgewerk en, jy weet, daar is al fights en hulle pak somme op en huis toe, jy weet, net om weer by die huis te kom. Nou, dis die ouwens. Waar pas jy in? Maar weet julle wat? Toe die ou nog verder gegaan, en hierdie groep gevat, hierdie groepe gevat, en een bykie gaan navorsing doen, oor waarom hierdie mense so optree, soos wat hulle optree en wie hulle is. En wat hy toe uitgevind het, is dat allemaal van hierdie mense is vals. Nie een van hierdie mense
gaan regtig op vakantie en rus nie. Nie een van die mensen gaan huis toe en is verkoop nie. En nou kom die Bybel reg in die begin. Ek het nou laas week met jou gepraat oor hoe om jou rus in Jesus te vind. Maar nou wil ek jou 'n bietjie verder vat oor wat God in gedagte het oor rus. Behalwe dat ons in Jesus moet wees oor rus. Sê die Bybel vir ons in Genesis, en jy kan soontoe blaai as jy die Bybel het, Genesis net na Moses. So as jy nie weet waar dit is nie. Genesis 2 vers 2 sê, en God het op die 7de dag sy werk voltooi wat hy gemaak het en op die 7de dag gerus van al sy werk wat hy gemaak het. En God het die 7de dag geseën en dit geheilig omdat hy daarop gerus het van al sy werk wat God geskaap het deur dit te maak. Jy sien, ek kom na jou toe met hierdie gedagte van 'n sielkundige wat sê dat al gaan ons op vakantie, maak nie saak van hoe ons vakantie hou nie en wat se kategorie jy jouself insit nie. Nie een van ons kom op 'n plek waar ons regtig waar tot rus kom nie. En tot op 'n plek kom waar ons tot 'n stilstand kom nie. Want jy sien, rus is nie om op 'n doodloopstraat te kom en net, jy weet, dit is soos 'n engine wat afskakel. Dit is 'n werkwoordjie aan rus, as ek het so kan sê. En rus beteken nie, dat jy werk nie, want jy sien nou baie duidelik, die Bybel sê vir ons, dat God het 6 dae gewerk, maar het op die 7de dag gerus. En ek wil vanmorgen, wil ek vir jou inhelp, en ek wil vir jou leer, dat God vir ons wil leer, vanuit die Ou Testament uit, en hierdie woordjie rus, Sabbat, gaan reg deur tot in die Nuwe Testament het. Hoekom is dit so belangrik? Want jy sien, ek en jy, moet in die ritme inkom, van wat God, daar vir ons geskaap het. God het vir ons 'n ritme gegee van werk en van rus. Want jy sien, een van die grootste aanvalle wat die duiwel vir ons kan aanval is om ons so besig te hou, dat ons nooit by die rus kan uitkom nie. Want in die rus het God 'n verdere prentjie gesit as net wat ek en jy op 'n Sondagmiddag wil gaan slaap. Hierdie rus, wat hy in gedagte het, praat van, op 'n verdere geleentheid, praat hy van die Sabbatsrus, waarin hy ons wil inneem. Nou wat is dit wat God in gedagte het? Want as God aan gewerk het, ek bedoel, God kan nie moeg raak nie. Hoekom het hy dan gerus? Hoekom het hy dan op die 7de dag, alles wat in momentum is, tot stilstand gebring. Want jy moet een ding onthou, rus, in die Sabbat rus, is ook in momentum, is 'n lewensritme, van wat ons moet ingaan. Maar baie van ons, want jy weet, ons is deur mekaar, oor, jy weet, wanneer rus ons, wanneer werk ons, wanneer doen ons wat? Want jy sien, hoekom moet ons in die Sabbat rus ingaan? Dat is die Sabbat rus, waar daar, waar ons God ontmoet, en ervaar op 'n manier as wat jy op die werk en op die pad en waar kan jy jouself bevind in die week. Ons moet op plekke kom waar ons weer eens net weer tot stilstand kom sodat ons God se stem in ons lewens hoor. Dis hoekom die moderne mens, as die mees moderne, mees die mekaarste mens wat nie weet wat God vir hulle instoor het nie. Want hoekom? Want ons is so besig
En so uit ritme uit, het jy alle, jy weet, my pa het baie koue reg gemaak, nou ek het nie geërf om by hom koue reg te maak, hy, ongelukkig. Maar wat ek wel weet van koue af, nou vooral my pa wat nou op wie siekse gewerk, hy was lief vir wie siekse en wie uits en goed so, al sy koue was warm gemaakte goed, jy weet so, daarom weet ek. Nou, die moderne koue werk nou bietjie anders, maar, hulle het gesê, nou ek het al gehoor, 'n kar wat op 3 cilinders hardloop, uit ritme uit hardloop, het jy al so kar gery? Is so, jy weet, jy ry heeltyd so, jy weet, pa, en ek, jy weet, ek het die dag so bike gesien, jy het my doodgeskrik, maar even, maar so ry is, maar so is ons ook in die lewe, want ons is uit ritme uit, en geen wonder dat ek en jy in ons levens waar ons betrokke is, geen impak kan maak nie. Hoor jy wat ek sê? Omdat ons uit lewensritme uit is wat God daar gestel het. Nou kom, een stupid dag of een stupid woordjie soos rus so 'n belangrike ding. Jy sien, sodra ons leef in die ritme van wat God daar gestel het en ook rus, gaan ons verstaan vir wat op ons eendag wag. En dan gaan ons verstaan hoe ons moet werk. Daarom, wat, dis ook om hy sê, die arbeiders, juist in hierdie tyd, is min. Want ons is so uit ritme uit met hierdie lewe, so uit pas uit vir wat hy vir jou en vir my beplan het, dat selfs die arbeiders in sy koninkryk min is. Wat jy sien, wat is hierdie rus? Daar wag vir ons een rus wat ons ingaan eendag. Maar hierdie rus van God is nie net bedoel vir een dag wanneer ek na hemel toe gaan nie, maar van nou al reeds, want as ek nou in Christus ingaan, as ek nou in sy koninkryk ingaan, gaan ek in Godse rus in, ek beweeg in die rus in, en met ander woorde, ek beweeg in die dimensie in van heel iets anderste. En daarom wil God nou met ons fysische lichame, ons fysische vermoes en aanraking, wat ook al jy dit wil noem, in gelid bring om in ritme te kom, sodat jy kan verstaan van wat het is om in die rus van God in te kan gaan. Dis ook om, en ek wil dit net so 'n voetnoot noem, so baie mense vandag, selfs in die kerk, met depressie, en al die sielsiekte sit, is omdat ons nie verstaan, om in die rus van God in te gaan nie. Nou gaan die Bybel verder, wat jy moet onthou, Jesus, toe hy op aarde was, het nie 'n probleem gehad, met die Sabbat nie, maar wat hy wel gehad het, is die manier hoe hulle Sabbat gehou het, na die wette wat hulle al by gesit het, maar toe kom hy en hy wys vir sy disciples, vir wat hy eintlik bedoel het, vir wat is 'n Sabbat soos. En so moet ons beginne besef en beginne leer oor wat is God, Jesus se Sabbat soos in ons, my en jou lewe. Wat ons Sabbat soos, wat hy vir my bedoel het en wat hy vir jou bedoel het, is dalk heel iets anderste. Want as een rus wat hy in jou geskep het, vir jou specifiek gemaakt is, volgens die behoefte van wie jy is. Maar omdat ons so uit pasheid is, is ons so die mekaar en kom ons nie by die rus van God uit nie, want waar daar rus is, is daar vrede, en waar daar vrede is, is daar liefde, en waar daar liefde is, is daar gemeenskap met mekaar. Hoor jy vanmorgen? Nou sê jy, die Bybel, jy weet, ons is, as mense werk so, jy weet, ja, ons moet werk, en vandagse vereistes is nog, werk nog meer, want om net, jy moet nog meer werk, net om te survive, net om ergens te kom in die lewe. Maar dan kom Jesus en sê, ten spuite van al hierdie dinge, moet jy rus, moet jy in beweeg in my rus in. Maar dan kom Prediker 10 vers 10 en sê, nou jylle ouwens wat nou hou van braai, jy nou byl gebruik, en jy kap hout, en jy kap hy ysterhout en goed verbraai, nee, dan, hy maak toch iets aan die pijl, wat maak hy? Maak hom stomp, nou, as hy stomp is, los jy hom so, maak hom skerp, nee, dit is die logika daarvan, maar ons wil ons self skerp maak, he. Ons dink, wat sê ons voor ouwers, jy weet, nee, boete,
Jy moet net nog harder werk, jy moet net nog deesit, en dis hoekom daar soveel wakker is vandag in die lewe, want daar is te veel wat ingesit het. Ons moet beginne leer om te weet wanneer ons die regte hoeveelheid moet insit, en wanneer ek moet onttrek, sodat God my weer kan vul, en God my weer kan optel, en laai met sy kracht en liefde en genade, sodat dit wat ek dan weer het, ek kan uitgee. Dis hoekom jou liggie so flauw is. En vanmorgen kom God en hy nooi vir my en vir jou in hierdie sabbatsus wat hy al van die begin af so beplan het. En dis hoekom hy sê, dis hoekom het heilig is. En moet my nie verkeerd verstaan nie, ek is nie 'n sewendagse advertis wat nou vandag sê, nee ons moet nou weer kerk op Saterdag nie. Want Paulus sê, enige dag kan 'n sabbatsdag wees. Solank jy dit die Godse dag maak. Maar die eerste kerk het hierdie konsep bietjie verder verstaan. En in lig van wat ons verstaan oor dat ons toekomsgerigte mense is en dit is. Hulle het dit geskuif van die Saterdag wat eintlik die Sabbatdag is. Dit is so, die sewende dag. Wat Sondag is eintlik die eerste dag. Maar na Sondag geskuif en gesê, maar Jesus het op die Sondag opgestaan, die eerste dag, die eerste die kracht van die opstanding, wat in my en jou moet leef, en moet functioneer, en juist in hierdie dag van Sabbat, moet hierdie kracht van opstanding, en van lewe, in ons functioneer en opereer, sodat ons haar kan uit opstaan, en kan opstaan uit ons omstandighede, en kan opstaan uit ons siektes uit, en kan opstaan uit ons probleme uit. In die Sabbat is, en so dat ons kan opstaan en kan kyk, en vorentoe kan kyk en sê, daar wacht vir my een toekomst. En omdat daar vir my een toekomst wacht, leef ek al hierdie toekomst in hierdie tyd, omdat ek in op die Sabbat is opgestaan het in Christus Jesus. Maar jy sien, baie van ons verstaan het nie, want ons uit ritme uit is. En vanmorgen roep God vir my en vir jou, om net weer eens, tot rust te kom, tot stilstand te kom, met dit wat jy so besig hou, en dit wat jy so jaag, en net weer eens, uit te kom, daar waar sy stem is, daar waar sy, baie keer, die laaste keer, wat jy die Here gehoor het, is baie keer die plek waar naartoe jy moet teruggaan, om weer om jou verhouding en jou bande met God te optel. Ga terug, daar waar jy laaste keer Godse stem in jou leven gehoor het, en gaan vorentoe. Want een dag, as ons in hierdie ritme kan inkom, van Sabbats is, sal ons dan kan eendag verstaan, wat die rus is, wanneer ons eendag in sy koning kyk, dan gaan het rus wees, iets wonderlik, iets wat ons nog nooit nou gaan ervaar het, daar gaan nie so iets wees, as werk wat ons nou verstaan, ja ons gaan besig wees, ons gaan seker ding, maar hoe ons nou werk, gaan nie daar wees, ons gaan in 'n ewigheidsrus van God in beweeg, maar dit begin al, nie daar nie, dit begin nou al in jou hart, en in jou gees. Here, leer ons om in die rus in te gaan. Leer ons, help ons om in die ritme wat God daar vir ons gestel het in te kom. Sodat ek een vlot kan wees, soos een machine in die diens. Here, wil ek ook ontbid, soos wat hierdie liedjie volgens sê, dat ons in die stilte net weer eens, jy aangesig sal soek, weer in die ontmoeting met jy sal kom, dat ons jy sal ervaar, en die liefde in die oor weer kan sien. Wil ek vanmorgen vir elkeen bid volgend, Here, dat jy met elkeen sal gaan, soos wat hulle uitgaan in die gebouw, so dat ons in die Sabbats is, van God sal inbeweeg.
En ek dank u daarvoor. Amen.